Spesifieke wet wat julle uitdaag. Watter wet is dit? They call it Substance Abuse Act of Dependency Producing Substance and Rehabilitation Center Act 41 of 1971. 1971. Imagine. Sjoe. So hy is al uitgedroog. Ja, en die probleem is ons SWAPO-led government, hulle is champions van demokrasie, hulle is champions van, ek meen, menseregte. So ek weet nie wat hang hulle nog aan in die ou apartheid law nie. Want hulle het geen, en hy was een van hulle se pleas dat hulle het geen seggenskap oor die wet nie, omdat hulle het nie die wet geïmplementeer nie. Maar hulle kan mos die wet verander. Dis dan hoekom ons hulle gekies het. Presies. So maar nou het ons hulle gevang met hulle se broek af, want hulle het geen krag op die wet nie. Ek sien. Want dit is 'n ou apartheid wet. As jy sê jy hou nie van apartheid nie, wat soek jy nog met sy wette? Nou, wanneer sal die saak voortgaan? Die saak is uitgestel vir 'n full bench vir die 2de July. 2de Julie. Ja, 2de July. Ek dink Justice Usuku en Justice Klassen en Justice Christian. En ek is bly dat hulle vir 'n full bench gegaan het van die ernstigheid van die saak.